Ek het regtig opgemos nou. My beste Pieter, as ek terug gaan huis toe. Miskien is Arendsvlei nie die plek vir my nie. Well, daar's een way om met die probleem te deel, maar weghardloop was nooit 'n goeie opsie nie. Kos dit? Ayesha, ons hou so baie van jou company. En ek wil nie hê jy moet nou huis toe gaan nie. Ek meen ons leer nou eers mekaar ken. Sorry dat ek my diary so laat rondleed. Ek het gedink Lionel sal assume dat hy die al was hê. Well, Lionel het 'n baie groot imagination. Maar ek kan verstaan hoekom hy so gedink het. Oh, ek sê dit like sy muscles. Ja, maar nie baie mense sê dit vir my so. Maar jy gaan mooi moet dink oor die lange situation. Want ek kan nie allow dat jy vir Debra se maak nie. Sy is al deur te veel met haar ma om nou nog die hoek te face en behalwe vir my was lang is een van die enigste mense wat haar bygestaan het. En ek meen, kan dit nou regtig liefde wees as sy nie eens weet hoe jy voel nie? Hoekom kyk jy so vir my? Want jy is meer soos mamma as wat jy dink. Ooh, jy nou, ek hoop dit is 'n kompliment. Oh, net die beste. You know, nadat ek met mami gepraat het, het ek gerealiseer dat dit net 'n schoolgirl crush is wat ek op langes het. Wat hy en Debra het is reëel. En ek wil hê dit is hulle twee kom mee. So kan ons maar die hele ding net as in ons hou. Niks sal daarvan aankom van my kant af en ek dink Debra hoef te weet. Okay. Okay, as jy so sê, dan hou ons dit tussen ons twee susters. En Lionel. Liefde en